In hierdie video sal ons leer om logos as 'n komposisionele eenheid in ontwerp te gebruik. Die gebruik van logos as 'n komposisionele eenheid in ontwerp behels die integrasie daarvan as sentrale elemente om visuele balans, samehang en identiteit te skep, wat handelsmerkherkenning verbeter terwyl estetiese aantrekkingskrag en funksionele duidelikheid in verskeie ontwerpkontekste gehandhaaf word. Logo as 'n komposisionele eenheid in ontwerp dien dit as 'n belangrike visuele element wat struktuur en hiërargie rig. Dit help om handelsmerkidentiteit te vestig, samehang te verseker terwyl dit uitleg, kleur en algehele ontwerp beïnvloed vir 'n verenigde, onvergeetlike visuele ervaring. Visualisering van logos behels verteenwoordig 'n handelsmerk se identiteit deur ontwerpelemente soos vorm, kleur en tipografie. Dit poog om emosies op te roep, waardes oor te dra en erkenning te verseker terwyl eenvoud, duidelikheid en aanpasbaarheid oor verskeie platforms en media gehandhaaf word. Kleure vir logos word sorgvuldig gekies om spesifieke emosies, waardes en handelsmerkidentiteit oor te dra. Elke kleur het sielkundige assosiasies, soos blou vir vertroue of rooi vir energie, wat verseker dat die logo by die teikengehoor aanklank vind en handelsmerkherkenning verbeter. Die tipe wat in logos gebruik word, is van kardinale belang om die handelsmerk se persoonlikheid, toon en waardes oor te dra. Dit verseker leesbaarheid, uniekheid en konsekwentheid, wat die logo onvergeetlik maak terwyl dit 'n sterk visuele verbintenis met die gehoor vestig. Ten slotte speel logos 'n belangrike rol in ontwerp deur die noukeurige gebruik van kleur, tipografie en komposisie. Hierdie elemente werk saam om 'n sterk, herkenbare handelsmerkidentiteit te skep wat by gehore aanklank vind en 'n blywende visuele impak verseker.